Donderdag 3 Julie is ons tema Liefde maak vergifnis moontlik. En ons teks kom uit Kolossense 3 vers 13 tot 14. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Wanneer ons met mense rondom ons omgaan en saamwerk, het ons baie spesifieke uitkomste in gedagte. Ons het 'n plan. En daar's twee maniere waarop hierdie kontak kan uitspeel. Die een is om opdragte te gee en baas te speel en die ander party goed te laat verstaan wat die persoon aan moet voldoen. Ons mag daardeur ons doel behaal, maar dit kom altyd teen die prys van ongelukkigheid en risie. Die ander opsie is om met iemand saam te werk en daarin die ruimte te kan vind vir verskille en dat mense in daardie proses foute maak en om mense te kan vergewe. Die eerste opsie klink makliker en vinniger en mense dink dat dit meer doeltreffend is om iets gedoen te kan kry. Die tweede opsie klink langer en moeiliker, maar op die einde is dit meer belovend en op die langer termyn van veel groter waarde, omdat dit ons by 'n liefde uitbring wat vergifnis moontlik maak en vergifnis vir ons nuwe moontlikhede oopsluit. In die hoofstuk net na ons teksgedeelte sê Paulus: Tree met wysheid op teenoor die mense wat buite die gemeente is en maak die beste gebruik van elke geleentheid. Wat julle sê moet altyd vriendelik wees en van goeie smaak getuig. En julle moet weet hoe julle elkeen behoort te antwoord. Hoe praat die Here met jou waar jy jouself in druksituasies tussen ander mense bevind en dinge gedoen wil kry? Ons sien dikwels mense met wie ons moet saamwerk as 'n struikelblok, as probleme. Vandag se teks help ons om ons uitdagings in nuwe groei geleenthede te kom omskep. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons leer wat dit beteken om lief te hê soos U ons liefhet. U is geduldig met ons, stadig om toornig te word en groot in barmhartigheid. Leer ons, Here, om ook so met mekaar om te gaan. Wanneer woorde seermaak en dade pyn bring, help ons om nie terug te staan nie, maar om stil te wees en te wag op die vrede. Gee ons 'n hart wat stadig is om aanstoot te neem en fyngevoelig te raak en vinnig om te vergewe. Here, vul ons met die Gees, sodat ons nie volgens ons eie begeertes leef nie, maar volgens U liefde wat alles bedek, alles glo, alles hoop en alles verdra. Help ons om mekaar te dra in liefde en om vergifnis te gee, selfs wanneer dit baie moeilik is. Want U het ons eers vergewe, onvoorwaardelik en volkome. In Jesus se naam bid ons dit. Amen.